Hallo en welkom by Farmspace. Ons is by die 6de Vrystaatse Genetiese Ile-de-France groepveiling by die Frankfurt Sentrum. Ons praat bietjie met Hending. Hy gaan ons vertel wat kan die mense verwag? Wat kan die kopers verwag? Glo my, top genetika in die Ile-de-France stoetery hierso. Jy wil hierdie ene nie mis nie. Kom ons hoor wat sê hy. Môre Hending, hoe gaan dit? Hallo Milie, lekker en jy? Kan nie kla nie man, Hoi. kan nie kla nie. So, vertel bietjie vir die mense, wat gebeur vandag hierso? Nee, maar ons hou ons jaarlikse veiling hierso by Frankfurt. Dus ons het maar 'n gedagte lank terug gehad om in die Vrystaat 'n hele Frans veiling te stig en dis nou ons vir die gedagte ontwikkel het en toe ons nou 6 jaar terug begin en ja, hier is ons. En oor die 6 jaar, hoe het dit gegroei? Man, Milie, daar getalle dink ek nie so kwaai gegroei nie, want daar's ook nou net 'n sekere hoeveelheid ramme en ooe wat jy op 'n veiling kan sit. Anders is daar ooraanbod. En dan met 'n ooraanbod of jy jou pryse regverdig nie of klomp van jou diere word nie verkoop nie. So dis wat dit gebeur. So die getalle is dieselfde, maar kwaliteit van die diere die laaste 6 jaar dink ek verskriklik opgetel. Nou sê vir ons bietjie, hoeveel ramme en ooe en die kommersiële lotte is daar vandag beskikbaar vir die mense? Man, Milie, ons het so 110 kommersiële ooe Jassie. Wat op aanbod is. 30 ramme, stoet en kudde en dan het ons 40 stoetooie op aanbod. Nou Henning, sê bietjie, wat kan die mense vandag na uitsien? Milie, wat die kwaliteit. Kwaliteit. Sorry, dit is nou seker dis al seker sê is nou wind gehad, maar hier's kwaliteit. Ek dink die aanbod op die veiling is verskriklik goed. Dis regtig goeie kwaliteit diere. Ek dink die teelers het regtig uitgang en goeie diere gebring. So as ek iets kan sê, sal ek sê kwaliteit. Ja, nee, kyk, ek het hier deurgeloop van hierdie top genetika Ile-de-France. Ek is sommer lus en kry vir my ook een of twee daar vir by die huisie. Ek kan vir jou choppie kry. Ek Ek het daar dink vir jou ek een in 'n boksie. Op daai, julle het mos vandag het julle 'n slaglam, 'n karkas wat julle ook doen. Ja. Man, was ook nou 'n gedagte wat ons nou maar gehad het om die ding by die huis om die skaap, die ras by die huisvrou uit te kry. So ons het toe nou wat ons gedoen het, ons het nou laas jaar die eerste keer dit gedoen, dis nou ons tweede jaar. Ons het drie halwe lammers wat ons gaan opveil. Wat 'n 10 of 'n 12, 13 kg is perfek vir die huisvrou. Hy's ingeboks en hy's hierso in 'n yskas. Ons is klaar, is sommer klaar reg nie, jy moet net kom koop. So as jy hom koop, as hy ry so vat sy hom. Of hy, enigiemand wie hom wil hê, vat hom. Dis nou maar net om die Ile-de-France vleis, die smaak van die Ile-de-France vleis uit te kry daar by die huisvrou. En dan het ons 10 lewendige lammers wat ons ook opveil wat mense ook kan koop en dan gaan slag jy hom maar by jou huis of wat jou gedagte ook daarmee is. Henning, as die mense nou nie vandag hier kan uitkom nie, hoe kan hulle in kontak kom met julle? Hoe kan hulle deel raak van die Ile-de-France genootskap? Man, Ile-de-France genootskap is in Bloemfontein, so jy kan op die webwerf gaan, jy kan daar jouself inklok en jy sal Sonja, die vroutjie daar, sal vir jou baie mooi help. So dis hoe jy dit kan doen. En om vandag op die veiling, ons is op Softvee. So jy kan op Softvee opgaan. Ons het 'n link ook op Softvee en dan kan jy of kyk of jy kan wie aanlyn. Daar sê. Henning, kom ons trap hierdie veiling deur. Dankie Milie. Dankie baie, Henning. Bye. Right, dit was Henning, een van die organiseerders van hierdie dag. Dis werklik waar topgenetika op sy beste. Heel. So, as jy belangstel om vir jou 'n Ile-de-France stoetery te begin, of selfs net bietjie jou kommersiële kant uit te brei, kom hier uit, kom in kontak met die Ile-de-France genootskap. Heel voor. Dis regtig ware ras wat jy na moet kyk. Wil jy nou nie vir jou Dis die slagdingetjie van koop? Farmspace af en die Vrystaatse genetiese produksieveiling. Tot volgende Ja, is keer. ramlammers. Groete.